Suster, hoe lyk jou spens? En daarmee bedoel ek, wat het jy in voorraad? Ja, ook in jou binneste, wat het jy daar, wat jy in oorvloed het, wat jy vir ander mense kan gee, om ook hulle honger te stil. En dan gaan ons terug na Jesus. Toe hy mens op aarde was, het daar baie mense na hom toe gekom. Op verskillende plekke, verskillende tye van die dag, het mense na hom toe gekom, omdat hy iets in hulle gebied het. Hulle was hongermense gewees, en het gesmag dat hulle honger gestil word. So was daar Nicodemus gewees. En Nicodemus was 'n Fariseer en 'n lid van die Joodse Raad. En ons lees dat hy in die middel van die nag na Jesus toe gekom het. Hoekom? Hy was bang gewees. Hy was bang dat die ander mense op die Joodse Raad hom kon sien, maar hy het daardie honger gehad om geestelik weergebore te word. Dan was daar die hoofman van die 100, wat in die middel van die dag na Jesus toe gekom het. Ja, sommer voor almal gevra dat die Here sy seun moet gesond maak. Ons lees dan dat hy geloop het, omdat hy sommer dadelik aanvaar het dat die Here dit sou doen. Dan was daar die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, en in die middel van 'n groot skare na hom toe gekom het, in die hoop dat hy hom nie sou sien nie, want sy was skaam gewees. Dan was daar 'n gees, wat in die middel van 'n boom gaan sit het, om so na as moontlik aan Jesus te kom. Die ryk man het in die middel van die dag na Jesus aangehardloop gekom. Die malaatse man het Jesus sommer in die middel van die pad voorgekeer. En die verlamde man se vriende het hom deur 'n dak laat sak, tot in die middel van die vertrek waar Jesus besig was. En so kan ons aangaan met voorbeelde waar mense na Jesus gekom het. Mense wat honger was na genesing. Broers en susters, en kom ons kyk wie het na Jesus gekom. Hy was die geleerdes, hy Nicodemus wat 'n vooraanstaande Fariseer was, daar was die magtiges, die met invloed belangrik is, maar ook hulle wat verstote was, die siekes, die eensaames. Ja, almal het na Jesus gekom. En waarom sou ons dan vra? Waarom het hulle gekom? Want almal van hulle het een saak in gemeen gehad. Jy sien, hulle hoopkiste was leeg. Hulle het niks gesien vir hulle in die toekoms nie. Hulle het almal in 'n doodloopstraat in hulle lewe beland. En het verwerping en vernedering ervaar. Dit het vir hulle te veel geword. Hulle geld was op. Die vrou het te veel geword. En hulle kon nie meer sinvol met hulle lewe voortgaan nie. Ons weet dan ook dat hulle niks gehad het om te bied nie. En tog het hulle eintlik alles van Jesus gevra. 'n nuwe geboorte, 'n vars begin, 'n tweede kans, 'n skoon gewete, en sonder uitsondering met die Here dan ook aan hulle versoeke voldoen. En die gedeelte wat ons vanmôre gelees het, om 'n bedelaar met 'n versoek na Jesus. Ja, dink nou maar, dis daardie ou wat ons op die straat kry wat kom ons sê asseblief, so 'n persoon skoon kom na Jesus toe. Nie te vir sy dood. En hy het van die Here krummels gevra.
langs Jesus in die kruis gehang het. Dit was haglik. Hy was besig om die laaste tree op sy leer, op sy trap van mislukking af te klim. Sy lewe was dan die een misdaad na die ander. Laer en laer het gedaal tot die mees vernederende wat iemand in sy tyd kon oorkom. 'n Dwarsbalk met 3 spykers, waar jy in openbaar gehang word, totdat jy sou sterf. Die enigste klere wat hy aangehad het, was die skande, wat om hom gehang het. Ja, hy was kaal. En hy was een stuk geskiedenis van mislukking. En dan sien hy vir Jesus langs die kruis, in die kruis wat langs hom hang. Weet hy dat nie tevore het hy lekker saam gespot. Toe die skare gespot het hy ook maar sy stewige versie ingesit. Maar nou spot hy nie meer. Maar hierdie man hier langs het hom aangegryp. Wie het hy gedink kan hierdie man wees? Hoe vreemd. Hy weerstaan die spykers nie. Ja, hy nooi hulle amper uit. Hy hoor die belediging. Maar die man antwoord nie terug nie. Hy sien die bloed op sy gesig. En al wat die man sê is, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy kyk aan die soldate onder op die grond, wat 'n dobbelsteentjie gooi vir hierdie man se kleed. Hy sien die teken bokant Jesus se kop, en wat sê, die koning van die Jode, en hy besef, as hierdie man niks was nie, of as hy maar net 'n krankzinnige mens was, sou hulle hom soos al die ander van sy soort in daardie tyd, sou hom toegemaak het, en as hy hom dood eenvoudig net geïgnoreer het, daarmee die woestyn ingejaag het. As hy dan geen volgelinge gehad het nie, sou hom weggestuur het. As hy hom nie gevrees het nie, sou hy hom nie wou doodmaak nie. En dan besef hy ook net eens, die Romeine maak net iemand dood, wat 'n koninkryk het, nie ander mense nie. En 'n vreemde deernis kom in sy hart, op hierdie vredelievende martelaar. Maar dan word sy gedagtes onderbreek, deur sy misdadige vriend aan die 3de kruis. Hierdie man aan die 3de kruis het Jesus ook bestudeer, maar hy het uit 'n totaal ander hoek hierna gekyk. Want sy reaksie was totaal anders. O, so sê hierdie man, dan is jy die redder. Red jouself, en sommer ook vir ons. 'n Onverklaarbare ding wat daar in die kruis besig is om te gebeur. Aan die een kant, iemand wat die redder sien. Aan die ander kant, iemand wat hom beledig. Maar broers en susters, iets wat ons ook in ons eie wêreld vandag sien. Dat 2 mense langs mekaar kan wees. Die Messias tussen hulle. En so anders kan reageer op hierdie verlossing. Totaal anders. Die een sien hoop of verlossing. Die ander een sien hom net self. Die een ontmoet hom en wil meer weet. Die ander een stap onaangeraak weg. Party kan nie anders as om die teenwoordigheid van hierdie Messias te wil bly nie. Die ander kan nie genoeg van hom af wegkom nie. En dan die woorde uit die eerste misdadiger se mond, gerig aan die ander misdadiger aan die kruis. Vrees jy dan nie vir God nie? Dit is woorde wat aandag trek. Ek dink daar was heel waarskynlik 'n verbaasde oomblik van stilte aan die kruis.
en om die kruis. Want wie sal dan kon dink dat hierdie geharde misdadiger aan iemand anders as homself kon dink? Hy was dan die moordenaar. Miskien 'n beursiegryper ook. Ander het altyd deurgeloop onder sy selfsug en sy minagting van dit wat ander mense is en wat hulle het. Dit pas dan eenvoudig nie by hierdie man nie. Sy ene by ander mense pas. Ja, natuurlijk, as ek dit nie so gesê het, sal almal moet verstaan. En mense het baie meer van die geleerde Pilatus verwag, wat geen skuld in die man gesien het nie, maar onder druk daarom sy hande in onskuld gewas het. Ja, miskien die skare wat hom gevolg het, en soveel ontvang het. Maar hulle was allemaal op 'n ver afstand gewees. Ja, inderdaad ook sy disippels. Hulle het weggehardloop, die drukte erg geword het. Maar hierdie man, en hoor nog al sy woorde, het jy nie self nie eers vir God ontzag nie. Vir ons is hier die regte straf, ons kry ons verdiende loon. Maar hierdie man het niks verkeerd gedoen nie. En Jesus, hoe reageer hy daarop? Ons weet nie verseker nie. Dalk was hy bly gewees, want hier was iemand wat met oorgawe in die skaapkraal ingestorm het, terwyl hy besig was om die deur toe te maak, die hek toe te maak. Hier is 'n skaap wat aan veiligheid struikel, terwyl die hek vir hom toeswaai. En hoekom? Want in die teenwoordigheid van God het daar iets by hom gebeur. Toe hy deur Jesus gekonfronteer word, daar insig by hom gekom. Insig wat hom laat besef het, weet jy, ek en die ander man langs hom is skuldig. Ek is verkeerd. Ek is reg. Hierdie man is nie die kruis vir sy sonde nie, maar vir ons twee wat langs hom sy sondes is hy hier. Toe die misdadiger aan die kruis het verstaan, was die laaste versoek van sy lewe heeltemal logies. Hy sê, Here, dink nog aan my, wanneer U in die koninkryk kom. Geen verskonings nie, geen regverdiging vir sy dade wat hy gedoen het nie. Net 'n wanhopige smeek om hulp, soos Nikodemus, soos die hoofman oor 100, soos die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, soos Saggeus, soos die ryk man, soos die malaatse man en die vriende van die verlamde man. En aan die kruis verrig Jesus ook net daar nog 'n wonder. Die wonder van vergifnis. Daardie wonder wat nie een van ons uit onsself kan doen nie. Hy sê vir hom, jy sal vandag saam met my in die paradys wees. Dit beloof ek jou. Ja, sekondes tevore was die dief soos 'n bedelaar, wat sien hy agter, met sy hoed in die hand gestaan het, en gevrommel het voor die paleisdeur. Terwyl hy wonder of die koning om daarom 'n paar van die skrimmels sal spaar. Skielik is hy die beheer van die hele spens. Dit, broers en susters, sy oordeel is die definisie van genade. Dit is wat die Bybel met genade bedoel. Om vir die bedelaar te gee. Iemand wat niks het om te bied nie, dit kan gee. Genade moet ons in oormaat ontvang. Dit is het jy al 'n keer opname gemaak
van hoe dit daar in jou eie spens lyk. Wat vind jy daar binne? Is dit 'n paar krummels? Of 'n oorvol spens, 'n plek wat uit sy na te bars? Ja, wat vir ons gegee is, sonder dat ons het verdien het. Liefde, vergifnis, die vermoë om ander mense te versorg, en goedheid. Jy weet, ons spense word soms so vol, dat dit wat daarin is, baie keer sleg word. Omdat ons dit wat God op die rakte in ons spense gesit nie gebruik nie. Ons hou daaraan vas, ons wil dit vir onsself hê. Ons deel dit nie uit nie, en dan word dit doodgewoon uit vrot. Soms gaan ons en ons kry vir onsself te veel brood. En as ons onsself wil eet, dan gooi ons die ander weg as dit gemif het. Daai melk wat te veel was, word suur, en dan gooi ons dit in die drein af. Weet jy wat, ons doen dit? Terwyl daar mense is wat smag na 'n stukkie melk en brood. Ek sê vir hoe dink jy, hoe voel God as hy jou spens so volpak? En dit wat hy jou gee daar binne sleg word, omdat jy die oorskot nie met ander kan deel nie. En die oorvloed aan stoffelike dinge soos brood en melk, nie net alleen dit nie, maar ook die geestelike dinge soos genade, vergifnis en liefde, wat jy ontvang het, en dit nie aan ander mense uitdeel nie. Jy sien, dit is so maklik, om daar die verslete man op die straat, om op hom te skree en te sê hy is sleg, en hy verdien nie barmhartigheid nie. Het is so maklik om te sê, maar jou lewe lyk so, omdat jy so is. Het is so maklik om te sê, jy moet eers kerk toe kom, en dan sê jy wel. Het is so maklik om te sê, die een wat in jou gesondig het, verdien dit nie. En is dit dan vergeet jy, dat jy jou oorvloed ook nie kan verdien nie. Jy het ook dit in genade ontvang, soos wat die moordenaar aan die kruis het ontvang het. En wat jou opdrag is om dit wat jy ontvang het uit te deel, al die genade, al die liefde en vergifnis, wat jy ontvang het. Jy kan maar uitdeel. Jy hoef nie te vra of iemand dit verdien het nie. Jy kan maar uitdeel, want God sal altyd sorg dat jou spens vol melk en brood is, vol liefde en genade, as jy dit uitdeel. Aangenaam en vars, sodat jy dit kan gee aan hulle wat smag na 'n stukkie brood, 'n stukkie melk, na 'n bietjie genade, na 'n bietjie liefde en vergifnis. Die woord van God sê vir ons, hierdie gees van God wat in jou woon, dra jy woorde wat lewe gee. Vandag sê die woord vir ons, deur jou dade en barmhartigheid, liefde en genade, verteenwoordig jy God. Broers en susters, daar word baie vrae gevra. In die kerk van vandag, ook in ons gemeente, ek het onlangs gehoor, mense in ons gemeente gaan soek, iets by ander gemeentes. Broers en susters, vanmôre wil ek vir jou dankbaarheid sê. Dit wat die Here vir ons vra om te doen, het ek in ons eie gemeente raak gesien. Ek het dit Vrydag raak gesien, toe ek die voorreg gehad het om nagmaal te gaan bedien in een van ons wyke. Die waar ek eintlik heeltemal oorgeloop is, onverwags besef het, dat ook in ons kerk
mekaar saamleef. Mense wat vir mekaar omgee, vir mekaar lief is, vir mekaar genade betoon. En dan kry ek 'n rustigheid in my hart, broers en susters, en ek weet, die Here sal vir ons sorg, om daar ook in ons gemeente mense is, wat aan die opdrag voldoen. Kom ons gaan kyk na onsself, kom ons gaan werk daaraan, want ons is die Here se huisgesin. En soos enige ander gesin, het ons dit in ons midde, en ons moet dit ook gaan toepas. Kom ons loof die Here daarvoor.